Dit is die 1 januari 2019 en ek staan hier op 'n randjie buite Keetmanshoop in die Quiver Tree Forest om sonsondergang foto's te neem en sommer ook net van die klomp Quiver Trees kokerbome wat hier rond staan. En so 360 grade view probeer kry van hier waar ek staan. Julle idee te gee van hoeveel van hierdie bome is hier so. En waarskynlik gaan die son my hierdie kant 'n bietjie uitblink, maar gaan hom nogtans so 360 grade in die rondte vat. Ons kyk hoe dit lyk. As die son besig om onder te gaan. Ongelooflik om so baie van hierdie bome hierso by mekaar bewaar te sien. Haas hy, was net 360 grade in die rondte.